Ons is die Kloetes van Pretoria. In april 2018 het ons al ons aardse besittings van kant gemaak en op ons lang padrit begin deur hele Suid-Afrika. Dit is nou Augustus 2019 en hierdie maand is ons in Port Elizabeth. Laas jaar November in die Weskaap aankom, was een van die eerste dinge wat ons gekoop het, 'n branderplank. Nou is daar al 6 branderplanke op ons dak vasgemaak en hulle gaan oralste saam waar ons gaan. Dit is een van die lekkerste aktiwiteite wat ons onself deesdae mee besig hou. Tussenin al die gespeelery, doen ons darm ook werk. Die kinders word getuiskool en ek en Pieter het 'n lone en salarisse maatskappy wat ons van enige plek af kan bestuur. Ons het vinnig in die vriendelike stad maatjies gemaak en ons het een aand saam met hulle die stokkaars gaan kyk. Hulle sit water op die baan, dan maak het een bietjie meer compact en harde, en dan sal nie soveel stof nie. Hulle rij met die trekker daar so. Die lelike trekker langsom. Hulle rij met hom hier om die baan hard te druk. Anders gaan dit een modder spul wees hier so. But then he wins. No, he's like the lead car. Ja, hy gee pad op die einde van die dag. Hy trek hulle seker so 1 of 2 keer om nou. En dan moet hy van die baan af gaan. Want nie. Dat vertel vir ons. Okay, sien jy nou dit, dis hoe hulle omdraai en dan die volgende race kan hulle die ander kant op. En dis hoe hulle werk. Okay. Spot so van die video's uit spot. Dankie sy nou. Ja, hulle gaan een keer op, hulle warm-up plek. Ja, dit is die... Wat kan nie jou word? As die lichte groen gaan, is die races aan. Dan trek hulle hier weg. Of hulle trek weg, of is die running start. Wat is die running start? Hulle wiele draai, so dan kom hulle om die hoek. Dan kyk hulle vir die lig, gaan dit groen, dan is die ou wat in eerste posisie weggetrek, dan moet allemaal wag vir hom. Sodra hy vet gee, dan trek hulle maar allemaal weg, dan is die race aan. Just a moment.
die anderste manier van vermaak van die mensdom te aanskou en te kyk hoe die karre wat self opgebou was en met baie trots aan mekaar gesit is, teen mekaar reëls loop. Kinders het dit ook baie geniet, maar op een stadium het Sharma lekker moe geraak en sommer op haar boetie se skoot aan die slaap geraak. So, ons is nou by Miller's Point. Pieter en Declan is in. Ek en Sharma speel. Contemplate nog. Ek gaan nou net daar so. So ek en Sharma het maar prentjies geteken. En Pieter en Declan het baie lekker gesit. Dis al vir nou op hierdie PE video. Sien julle volgende week.